Here in Indiens. En dit is wat ons maak soos wat hy maak. En as ons hier vandaan af huis toe gaan, dan sê die Here dat daar waar ek bly, ek 'n goeie man sal wees vir my vrou en 'n pa vir my kinders. En dat ek 'n goeie vrou sal wees vir my man en my eie kinders. En dat ek daar waar ek werk, dat ek daar my beste sal doen en daardeur ook die Here sal dien. Met ander woorde, die Here sê vir ons, die dood van iemand naby aan my, moet my nie so tot stilstand doen, dat ek niks doen. Ek gaan hier vandaan af uit, en as ek hier woon of daar woon, ek gaan doen die wil van die Here. Ek sluit af. As ons nou dink na vanmôre se preek en die skrifgedeelte wat ek dan voorgehou het, sal almal met my saamstem. Dat daar waar Tannie Christine nou is, weg van die tentwoning met sy swaar kry, is sy baie beter af as waar sy die afgelope 5 jaar was. En daarom wil ek vir die familie vra, ondanks die droefheid en die gemis, gun haar weer eens na 'n vol lewe, 88 jare wat die Here vir haar gegee het. Kom ons lê haar in die hande van die Here en onthou die kosbare erfenis wat ma agtergelaat het. Al die mooie herinneringe. En dan wil ek laastens 'n vraag vra. As jou dag aangebreek het dat jy van woonplek moet verwissel, sou die predikant die vrymoedigheid hê om soos 'n maaste geval ook hierdie teksgedeelte te gebruik. Want in haar geval het ons die vrymoedigheid om hierdie teksgedeelte te gebruik. En daarom is dit so belangrik, nee, om in haar voetspore te volg en die erfenis wat sy nagelaat het, dit uit te leef en die Here voluit te dien in alles wat julle doen as familie en ook daardeur haar naam in erkenning te bring. So ons, kom ons dank die Here vir haar lewe en kom ons onthou haar. Kom ons onthou al hierdie kosbare herinneringe aan die lewe. Maar ons aan ook voort om die Here voluit te dien daar waar ons leef en werk. Amen. Kom ons bid saam. Here, as ons so saam is en so ons hoofde ophef na U en bid tot U, is dit in 'n gesindheid van nederigheid en dankbaarheid. Ons eer U, Here, dat ons die voorreg gehad het om Tannie Christine te ken. En dat sy as ma haar kinders kon groot maak. En dat hierdie familie sulke kosbare herinneringe aan U het. En dat die Basson familie so nou bande kan hê en mekaar kan hê. En ek wil vra, Here, dat U dan op 'n besondere wyse ook in hierdie tyd vir hierdie familie sal vertroos, sal bemoedig. Dankie, Here, dat U nie net gesterf het nie, maar dat U ook opgestaan het en die dood oorwin het. En dat U self gesê het, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterf. Dankie, Here, dat ons kan weet dat Tannie Christine lewe al het sy gesterwe en dat sy inderdaad van woonplek verwissel het en dat die woning wat sy nou by inwoon baie beter is as die tentwoning waarin sy die laaste tyd so swaar gekry het. En daarop troost dit ons en kan ons vir U baie dankie sê. Ek draai hierdie familie aan U op vir die pad vorentoe. Baie van hulle bly agter hier en gaan af en nie. Ander is op pad weer daar na hulle dorp of plek waar hulle leef. Dat U daar waar hulle is, op 'n besondere wyse met hulle sal wees. En dat hulle ook sal sê, maar of ek lewe en of ek sterwe, daar is net vir my een belangrike ding. En dit is om die wil van die Here te doen.
En ek bid Here dat dit besonder met hulle sal wees. Ons kom ook vanmôre en ons dra aan u sorg op hierdie kosbare plek in ons dorp, huis van die vraag, van 'n graf. Waar mense wat verswak is met groot liefde en deernis versorg word. En dat daar liefdevolle hande is wat hulle kan versorg en hulle kyk. En dankie Here dat hierdie plek ook die laaste ruk van tannie Christine se lewe u liefdevolle hande was wat haar kon versorg en verpleeg. En ons bid ook Here vir die voortgang van huis van die graf. Ja, ons is nederig voor u Here. Ons dank u en ons bid Here ook vir u versterking en bemagtiging van bo. Dit Here bid ons in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ek vra nou vir Steven om namens die familie die bedankings te doen. Ek is seker ek gaan gitaar kom praat. Die bedankings as volg aan die personeel van huis van die graaf wat ouma en wat ons ma en ouma al die jare so goed versorg het. Baie dankie. Woorde kan nie beskryf hoeveel waardering ons het daarvoor nie. Baie dankie ook vir die reëlings en beskikbaarheid van die fasiliteit vir die roudiens. Aan Dorie Trix, die bemoediging en waarneming van die roudiens. Ook aan Dr. Willie Pieterse wat haar mediese sorg behartig het. Dankie ook aan Johan Brimmer vir sy reëlings en die moeite wat het, sy moeite om het vir ons allemaal baie makliker te maak. Aan Phoebe, vir jou liefdevolle en volgehoue versorging van ouma al die jare. Al die kinders wil net vir jou sê baie dankie. Jou beloning daarvoor sal jy eendag in die hemel ontvang. Martha, baie dankie ook aan jou vir alles wat jy vir ons moeder gedoen het. Ons waardeer dit opreg. Marit, dankie vir jou hulp met ma se pensioen en Lucies wat jy vir al die jare behartig het. Jy het so gereeld dit wat sy nodig gehad met liefde aan haar besorg het. Dankie dat jy haar soos jou eie moeder hanteer het en niks ooit te veel gevra was nie. Aan Steven, dankie vir, is nou pa Steven, dankie vir al die jare dat jy ma se finansies geadministreer het en altyd bereid was om kinders te nader vir bydraes. Dankie ook aan alle kinders en kleinkinders wat bydraes gegee het vir haar versorging en ook die kleinkinders wat haar altyd bygestaan het en ondersteun het, veral in die laaste dae van haar lewe, as ook vir die hulp met die begrafnisreëlings. Dankie ook aan Frank en Christine, wat gesorg het dat hulle elke jaar met haar verjaarsdag hier kon wees. Ons sê dit was 'n groot opoffering om van 'n Namibië af te kom elke jaar om haar verjaarsdag vir haar spesiaal te maak. Aan Mike en Roshay, wat 'n rukkie terug die moeite gedoen het om vanaf Barberton te kom, die ouma te kom besoek, ons is seker, sy het baie waardeer. Dankie ook aan Elise en haar kinders en Flos wat ver gekom het vir die roudiens. Ons waardeer dit baie. Aan die kinders wat nie vandag hier kan wees nie, ons weet julle het almal geldige redes en ons verstaan dit volkome. Ons is seker in julle harte is julle almal wel hier. Dankie ook aan ons Hemelse Vader vir 'n goeie en liefdevolle ma en ouma en dat hy haar vir 88 jaar vir ons gespaar het. Laastens, dankie ma, ouma, dat jy vir ons so'n goeie moeder en ouma was vir ons kleinkinders. Ons sal jou altyd met liefde onthou. Jy sal altyd 'n spesiale plek in ons almal se harte hê. Dan 'n spesiale boodskap van Christina van haar afwesigheid. Daar is nie genoeg woorde om ons dierbare mamie te beskryf nie. Sy verdien 'n medalje vir al haar liefdevolle dade, opvoeding en al haar opofferings om ons agwa sonnetjies groot te maak. Ons kan haar nie vergoed vir alles wat sy vir ons gedoen het nie, maar as daar in die hemel medaljes uitgedeel word, sou sy alles gekry het. Mamie, baie dankie vir al jou liefde en opofferinge. Ons harte is bitter seer, maar ons gun jou die ewige lewe en die rus by die Here. Baie dankie dat mamie ons ook geleer het dat God ons God is. Tot ons weer ontmoet, ons is baie lief vir mamie. Baie dankie, Steven, wat die Here gereed te waar, die besondere wijs hoe jy dit gedoen het.
Hier is een baie mooi gedikkie. Hier is zo aan die einde. Ik zal toch voor u doen. Hier is dat even skryf. Christine het het geskryf. As môre sonder my begin. As môre sonder my begin, probeer asseblief verstaan dat die engel gekom het en my naam geroep het. Gesê het, my plek is gereed. Ek het so baie gehad om voor te lewe, so baie om nog te doen. Dit klink amper onmoontlik dat ek julle verlaat het. Ek het dan al in al my gisters gedink, die goeie en die slegte. Ek dink aan al die liefde wat ons deel en al die pret wat ons gehad het. As môre sonder my begin, moenie dink ons is ver van mekaar, want elke keer as jy al my dink, is ek net hier in julle harte. Verlang na my, maar laat my gaan. Ons gaan nou afsluit met die slotlied. Die Heere is my herder, ons sing dit op die meer bekende voortrekkerwijsies. Ek sal insit, ons sing dit saam weer. En daarna sal ek die seën uitsteek. Is daar iewers oor sy reëling gestee? So daar sal verkeerd is na die verversing is. We kom ons staan op, dan sing ons. Die Heere is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, bly hy.